jy stel sekere goed in die nuus op, maar hierdie goed word eintlik nooit, dit wat ek nou met jou gaan bespreek, word nooit bespreek nie, nooit. So, ek ben net gou kyk hier, soskies ouens, reg, word nooit bespreek nie, nooit. So, ons gaan praat oor die eskatologiese lyn van Openbaring. Ons sal praat oor die eindtyd gebeurde lyn. Eskatologie te doen met hierdie eindtyd gebeurde lyn. Hoe lyk hierdie eindtyd gebeurde lyn? Want hulle vertel vir ons, ja, die Joodse staat is 1948 gestig, en nou ja, nou na 70 jaar, nou is dit die eindtyd, ons is op pad na Armageddon toe, en wanneer Iran nou die Joodse staat aanval, is eintlik anders te om, die Joodse staat sal Iran aanval, maar maak nou nie saak nie, die storie is, dan gaan dit eintlik 'n Armageddon situasie wees, onder andere, die ouens is nie altyd seker mooi nie, of hulle sal vir jou sê, wel, die Joodse staat is 1948 herstel, God het nou vir Israel herstel, dis die groot leuen in die wêreld, en nou, na 70 jaar, nou is ons op pad na 'n derde tempel toe, hulle moet nou eers die derde tempel bou, dan gaan die antichrist kom, en die antichrist gaan daar sit in die derde tempel, dan gaan 'n wonderlike vrede oor die Midde-Ooste neersak, dan gaan daar oorlog kom, die antichrist gaan sit in die derde tempel, en dan gaan hy nou vir die Jode sê, julle mag nie meer offer nie, dit wat Jesus 2000 jaar terug gesê het, naamlik, ons hou op met offer, ek is die offer, ek is die priester, 2000 jaar terug, die Jode doen nog steeds offerhandes, reg, want hulle verwerp Jesus Christus. Die antichrist gaan nou blykbaar hierdie offers afskaf, en dan gaan die Jode kragdadig tot bekering kom. Die antichrist gaan dan optrek teen hulle iewers in die woestyn, en dan sal God met sy engele hulle keer. Nou ja, daar is 'n paar scenario's. Nou die ouens praat baie die mekaar, maar dit is min of meer die basiese idee wat hulle aan jou verkoop, wat totaal foutief is. Sê in jou Bybel nie, reg. Dan is daar die verdere idee wat bykom is, daar is die hele storie van Israel, voor die 7 jaar verdrukking, sal, wanneer hierdie Joodse staat nou 'n groot moeilikheid kom daar in die Midde-Ooste, nou ons sien wie is die ouens wat die moeilikheid maak in die Midde-Ooste, is die Jode self, maar goed, maar die Joodse staat nou 'n groot moeilikheid kom, want daai tyd sal die kerk weggeraap word, God gaan die kerk kom haal, want God het 'n ander dispensasie vir die kerk erf die hemel, maar die Joodse staat erf nou die aarde, en God sal hulle nou herstel hier op die aarde, maar die kerk word weggeraap, en hulle hoef nou nie die groot verdrukking deur te gaan nie, die groot verdrukking is nou net vir Israel, of die Joodse staat daarbo. Dit staan ook nie in jou Bybel nie. So hierdie hele idee dat daar 'n kerkdispensasie is ingeskryf, en dit is baie lief van Paulus aan te haal om dit te verifieer. Die woord kerk kom nie in jou Bybel voor nie, ook nie in die Nuwe Testament nie, ook nie in die Ou Testament nie. Reg. Wat wel voorkom is die woord gemeente, dit kom in die Nuwe Testament voor, maar dit kom ook in die Ou Testament voor. En dit elke keer wanneer daar na 'n gemeente verwys word in die Ou Testament, verwys hy na die volk Israel. Nou ja, die groot leuen is, behalwe natuurlik oor die wegraping, en daar die kerk gaan nou weggeraap word, en die Joodse staat gaan nou Armageddon hê, en die derde tempel moet gebou word, dis 'n klomp leuns. Maar die groot een is maar, dat in 1948 is die Joodse staat is nou die herstel van Israel. Na die Tweede Wêreldoorlog het die herstel van Israel plaasgevind. Daar, en hulle toe nou 'n stukkie grond gekry in die Midde-Ooste, wat hulle tans met oorlog probeer om te vergroot. Dis die storie. Maar dis 'n leuen. Reg. Israel is die blanke westerse volke. En dit mag jy nie sê nie. As jy dit sê, is dit krimineel. Die Jode mag sê, hulle is die Israel van die Ou Testament, alhoewel hulle openlik Jesus verwerp, maar as jy wat 'n blanke sê, maar ons is eintlik Israel van die Bybel, wel, dan is jy 'n rasis. Jy is 'n krimineel. Jy is skuldig aan 'n misdaad teen die mensdom. Dis eintlik waarop dit neerkom. So ons mag dit eintlik nie sê nie. Hoekom nie? Want is die waarheid. En die waarheid moet onderdruk word, andersins kom te veel mense dit agter. Die ander groot ding wat hulle nie vir jou verduidelik nie, is dat daar 'n
verwoesting van die aarde gaan plaasvind. So daar is 'n verwoesting van die aarde wat op pad is. Niemand praat daarvan nie. En hierdie eskatologiese lyn van die dispensasie, en daai eskatologiese lyn, om een of ander rede, raak het nou baie donker, ek wonder hoekom, gee my net gou kans, dat ek net kyk of ek ietsie kan doen. Daar sy, miskien help dit. In die eskatologiese lyn, in hierdie eindtyd gebeure lyn, wat die ouens aan jou verkondig, wat 'n leuen is, word daar nêrens voorsiening gemaak vir 'n verwoesting van die aarde nie. Daar is nêrens voorsiening vir die inkoms van asteroïdes en groot tsunamies en massiewe aardbewings en 'n poolverskuiwing en 'n aardplaatverskuiwing. Nee, niemand praat daaroor nie. Dit is 'n groot verborgenheid en ek dink daar is mense wat dit verstaan, maar dit word geheim gehou. Want dan gaan hulle hele leuen van die Joodse staat en Armageddon, dit gaan nie gel nie. Dit gaan nie werk met dit wat die skrifte gee nie. So kom ons kyk wat sê die Bybel. Kom ons begin by 2 Petrus 3. En ek gaan seker nie klaar maak met 'n lering oor dit net in een. Ek sal seker 2 lerings moet doen, maar kom ons kyk. Nou ja, 2 Petrus 3 praat oor 'n baie belangrike iets. Hy verduidelik vir jou van bepaalde gebeurtenisse in die verlede, en hy gebruik dit om te sê, maar dit kom weer. Nou kom ons luister. Hy sê, dit moet julle veral weet dat daar aan die einde van die dae spotters sal kom wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel. En sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want, nou luister mooi, waar is die belofte van die wederkoms? Wat is die belofte van die wederkoms? Het jy iemand al ooit gehoor praat van die belofte van die wederkoms? Hoekom preek die kerke nie oor nie? Want die spotters vra, waar is die belofte van die wederkoms? So wat is die belofte? Ok, kom ons lees. Hy sê, want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af. Luister mooi, so hulle gaan vir jou vra, waar is die belofte van die wederkoms? En dan, hulle volgende deel van hulle argument is, want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af. Dit is evolusieleer, reg? So, wat hulle vir jou sê is, niks het verander in die duisende jare wat ons nou al op die aarde is, en die mense is op die aarde, en die aarde is nou al hierso. So van die skepping af het nog niks groots gebeur nie. Daar's nie radikale dinge wat gebeur nie. So, waar is julle belofte van die wederkoms? Waar is julle belofte? En nou begin hy vir jou verduidelik. Hy sê, want moetswillig vergeet hulle dat daar van lankal af 'n hemele was, en 'n aarde was wat uit water en deur water ontstaan het deur die woord van God. So hy sê vir hulle, luister, hierdie aarde waarop jy is, het ontstaan uit water en deur water, deur die woord van God. Nou wat verwys hy? Wat het dit te doen met die prys van eiers? Hy verwys hier na Genesis 1 vers 2. So kom ons kyk of ek het gou vir julle kan lees. Genesis 1 vers 2. Ons begin by 1 vers 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Nou, as ons dit lees, moet ons verstaan, dit is iets wat gebeur het, en die orde is klaar geskape, en dit was in orde, en dit was perfek, en dit het gewerk. Dit is nie 'n work in progress nie. Daai vers sê vir jou, God het hemel en aarde geskape, finishing klaar. So, dan sê hy in vers 2, en die aarde was woes en leeg. Nou, daai vers is verkeerd vertaal. Dis nie wat daar staan nie. En jy kan dit maar gaan soek. Gaan luister na Dr. Michael Heiser. Hy is al dood op die internet, op YouTube. Hy praat oor hierdie vers. Want daar staan eintlik, en die aarde, sy het verwoes, en het leeg geword, en duisternis was op die wêreldvloed, en die gees van God het gesweef op die waters. So wat sê hy vir jou? Luister mooi. En die aarde sy het verwoes. So daar was die hemel en die aarde geskape, perfek, volkome, in werkende orde, en toe daar 'n verskriklike verwoesting oor die aarde gekom. Die aarde sy het verwoes, en het leeg geword. En daar was 'n duisternis op die wêreldvloed, en die gees van God het gesweef op die waters. En nou, by vers 3, kry ons 'n skepping, en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig.
So hier het ons twee skepings. Ons het 'n skepping by vers 1, 'n verwoesting by vers 2 en 'n skepping, 'n herskepping by vers 3. En by vers 3, 4, 5, 6 tot daar onder by Genesis 1 kry ons die skepping van die aarde soos ons hom nou min of meer ken vandag met die skepping van die Adamiet. En hierdie skepping noem ons die Adamitiese skepping. En hierdie skepping kan jy gaan uitwerk. Hy is net so oor die 6000 jaar oud. Jy vat die getalle in die Bybel en jy doen 'n optelsom. Goed, reg. So nou gaan ons nou weer terug. Ons wil nou weer na 2 Petrus 3 toe gaan. Hier sê hy vir hulle, julle vergeet. Hulle kom hom, hulle sê vir hom, ag, waar is die belofte van die wederkoms? Niks het ooit verander nie, man. En hy sê, hoe is dit moontlik? Julle is moedswillig. Julle vergeet dat volgens die skrifte was daar 'n skepping in vers 1, Genesis 1 vers 1, 'n verwoesting in Genesis 1 vers 2 en 'n herskepping in Genesis 1 vers 3. Dis wat hy vir hulle sê. Hy sê, julle vergeet van daai verwoesting, julle is moedswillig. Dan gaan hy aan. Dan sê hy, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Van wat praat hy? Eers sê hy vir jou wel, daar's 'n wêreld wat uit water en deurwater ontstaan het. Ons het dit nou gelees, dit staan daar in Genesis 1 vers 2 en 1 vers 3. Dan sê hy, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom het en vergaan het. Wanneer was dit? Dis Genesis 6. Reg. So hy verwys na die Noag-vloed. So, wat sê hulle vir hom? Hulle sê van waar is die belofte van die wederkoms? Niks het dan nou ooit verander nie. Julle maak baie stories op. Hy sê vir julle is moedswillig. Die skrif sê daar was 'n verwoesting in Genesis 1 vers 2. Hy sê daar was 'n verwoesting in Genesis 6 waar God alles en almal van die tafel afgevee het, die aarde mooi skoon en leeg gemaak het. By Genesis 6 het net 8 mense oorleef. So, julle is baie moedswillig. Julle vergeet dat daar 'n verwoestings was al op hierdie aarde. So moenie sê dat nog niks gebeur van die begin van die aarde af nie. So wat is die belofte van die wederkoms? Is die verwoesting van die aarde. Dan gaan hy verder, hy sê, maar die teenswoordige hemele en die aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. Hy sê, luister ouens, daar was 'n verwoesting in Genesis 1. Daar was 'n verwoesting gewees in Genesis 6. En luister, nou en behold, daar sal 'n verwoesting weer wees, waar God die aarde met vuur sal verwoes en van die goddelose mense ontslae sal raak op die aarde. So hy sê vir hulle, daar kom 'n derde verwoesting. Hoekom sê hy vir hulle? Wat het dit te doen met die prys van eiers? Want dis die belofte van die wederkoms. Daar kan nie 'n wederkoms plaasvind as daar nie 'n verwoesting van die aarde plaasvind dit nie. Anders is daar nie 'n wederkoms nie. Die een is 'n voorwaarde vir die ander. Dan sê hy, maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jaar is en 1000 jaar soos een dag. Nou, wat bedoel dit nou daar? Nou, hierdie gaan haal hy direk uit Henog uit. Hierdie inligting kom uit Henog uit. Reg, hy sê vir jou, 6 dae het God die hemel en die aarde geskape, hierdie Adamitiese skepping, en op die 7de dag het hy gerus. So, 'n dag, 1000 jaar, een skeppingsdag stel 1000 jaar voor. So 6 dae sal julle arbei op hierdie aarde, 6000 jaar sal die Adamitiese skepping leef, werk en woon op hierdie aarde, en in die 7000ste jaar sal hulle rus. Reg? Ja, dit begin klink soos Openbaring, want Openbaring praat van 'n 1000-jarige vrederyk, waar God op aarde saam met Israel sal regeer. Reg? Dit maak sin. En dit verwys na wat Henog sê. Henog sê, luister, God sê, hy het hierdie hele bedeling van die Adamitiese skepping sal draai in die vorm van 8000 jaar. En na die 8000ste jaar is daar 'n tydperk van nie-telling, 'n ewigheid wat aanbreek. Ja, dit klink soos die skrif, reg. Nou ja, nou is die vraag natuurlik, alright, mens kan nou insien, daar moet 'n 6000 jaar tydperk wees, reg, voordat ons by 7000ste jaar vrederyk kom, reg, so in watter tydperk is ons? Nou jy is in die jaar 6117 na Adam, en is 'n som wat jy kan gaan maak.
So, is 1656 jaar tot en met Noag, tot met die vloed, 1501 jaar tot en met die tempelwyding, is al die getal is in die Ou Testament, die 2025 het jy, 2025 jaar het jy, dit is vandat ons begin tel het, so hoe lang is die tydperk van die konings, van Salomo en Dawid tot en met Jesus? 936 jaar, dis 'n som wat jy kan maak. Reg, nou ja, so, nou is die vraag, nou maar wanneer kom hierdie 1000-jarige vrederyk? Hy kom op die einde van die 6000ste jaar. Jy is dan in 6117. Jy moet nog gaan tot by 6999 jaar, voordat jy by 7000ste jaar kom. En is iets wat jy nogal van praat. Jy nog sê vir jou, daar is 10 weke van 700 jaar elk. 10 weke van 700 jaar elk. Jy is in die 9de week. So, in die 9de week sal eindig in 6300 jaar na Adam. Reg. Dis hoekom as mense my vra, as hulle sê, ag, Jesus kom nou binnekort, die wederkoms is hier, dan sê ek nee. Nee, die wederkoms is nog 800 jaar plus weg. Jy nog verduidelik, hy sê, die wederkoms sal plaasvind in die 7de deel van die 10de week, waar 'n week dan 700 jaar is. So, nou sal mense sê, ja, Deborah, maar die Bybel sê, ons ken nie die dag en die uur nie. Dit is so, 'n dag verwys na 'n jaar, 'n profetiese dag is 'n jaar. Nou ja, en 'n uur is gewoonlik 2 weke, want 'n profetiese dag is gelyk aan 24 uur, want die son is die uurwagter van die jaar, hy is nie die uurwagter van die dag nie, maar, hy sê nie, ons sal nie die dekade kan sien nie, hy sê nie, ons sal nie die eindtyde kan raak sien nie, en ek beloof vir jou, almal sal in daai tyd weet, dat die wederkoms naby is. Die wederkoms is nie nou naby nie. Wat nou naby is die verwoesting van die aarde. Want dit het nog nie plaasgevind nie. So, dan gaan hy verder. Dan sê hy, luister, die Here vertraag nie die belofte, so sommige dit vertraging ag nie, menende, en selfs in daai tyd het hulle dit geweet. Petrus het baie mooi verstaan, daar moet 'n verwoesting van die aarde plaasvind, voordat daar 'n wederkoms kan plaasvind. Hy het dit verstaan. As 'n spesifieke rede daarvoor, ons gaan nou daaroor praat. En hulle het vreeslik uitgesien daarna. Maar hulle het die tye geken. As jy lees hierso, dan het hulle die tye geken. Hy sê, maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes. Dat een dag by die Here soos 1000 jaar is en 1000 jaar soos een dag. Hy sit met die boek hier nog by hom. Wie vir my sê Petrus kan nie tel nie. Hy kon tel. So hulle het die getalle gevat in die Ou Testament, hulle het die somme gemaak, en hulle het besef, dat hierdie wederkoms in die verre toekoms lê, en dat hulle nou eers op pad is na die verwoesting van die aarde toe. Daarom sê hy, die Here vertraag nie die belofte, so sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons, wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Dan sê hy, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. Wat is hierdie dag van die Here? Baie mense, jy kry verskillende dag van die Here. So jy kry die dag van die Here, wat Armageddon is. Jy kry die dag van die Here, wat die verwoesting van die aarde is. Reg, die dag van die Here beteken die jaar waarop daar 'n aantal groot profetiese goed in plek kom. Dit is wat 'n dag, die dag van die Here. Dis wat dit beteken. Dag is 'n profetiese jaar. Goed. Hy sê vir hulle, maar die dag van die Here sal kom. Nou moet ons uitvind wat se dag praat hy van watter profetiese vervulling praat hy hiervan. Hy sê, die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Hy praat hier van 'n verwoesting van die aarde deur vuur. Hy praat van 'n nag waarin die hemele met gedruis sal verbygaan. Nou is my vraag, Petrus, ek verstaan min of meer wat jy vir my hierso sê, maar jy moet nou vir my verduidelik, waar staan dit in Openbaring? Waar staan dit in Openbaring? Nou goed. Reg, kom ons lees klaar. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan,
Hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie? Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. En dan sê hy, maar ons verwag volgens sy belofte 'n nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Nou moet jy onthou, luister mooi, wat het hy hiervoor gesê? Hy sê hier, wanneer hierdie aarde, wat begin het met Noag se vloed, verwoes word met vuur, die oordeel, daar kom 'n verskriklike oordeel en 'n strafgerig oor die aarde, gaan dit oor die verderf van die goddelose mense. God kom maak die aarde skoon van die goddeloses, van die saadlyn van Satan, net soos in die tyd van Noag. Dit is hoekom Genesis 6 ooreenstem met Openbaring 6. Dit is dieselfde raamwerk. Dit eindig met die verwoesting van die aarde. Goed, reg. Dit is wat hy hier vir jou verduidelik. En dis hoekom ek sê, Petrus het baie mooi verstaan. Daar is nie nou 'n wederkoms nie. Hierdie apostels het saam met Jesus gewandel 3,5 jaar lank. Hy het hulle goed geskool. Nou ja, baie mense sal sê, maar wat van Paulus? En my antwoord is, Paulus is nie deel van die 12 apostels nie, punt nommer 1. Punt nommer 2 is, hy het nie hierdie 3,5 jaar saam met Jesus gewandel nie. So, dan moet ek Petrus se woord vat. Ek het nie 'n keuse nie. Ek vat Petrus se woord, want dit stem ooreen met Openbaring se woord. Reg. Maar nou, kom ons weer terug. Petrus, dit wat jy nou hierso sê, waar staan dit in die Nuwe Testament? Waar staan dit in Openbaring? Openbaring staan hierdie eindtyd profetiese lyn. Waar staan dit? Nou kom ons lees. Wat sê hy? Hy sê, wanneer hy die 6de seël oopmaak, dis Openbaring 6, en kyk, daar was 'n groot aardbewing, en die son het swart geword soos 'n harige sak, en die maan het geword soos bloed, en die sterre van die hemel het op die aarde geval, soos 'n vyeboom wat deur 'n groot wind geskud word, sy navye laat afval, en die hemel het weggewyk soos 'n boek wat toegerol word, en al die berge en die eilande is uit hulle plekke versit, en die konings van die aarde, en die grootes en die rykes, en die owerstes oor 1000, en die magtiges, en al die slawe, en al die vry mense, het hulle weggesteek in die spelonke en die rotse van die berge, en vir die rotse en die berge gesê, val op ons, verberg ons vir die aangesig van hom wat op die troon sit, en vir die toren van die lam, want die groot dag van sy toren het gekom, en wie kan bestaan? So, die verwoesting van die aarde, is die toren van die lam. Reg, wat doen die konings, en die rykes, en die grootes, en die magtiges? Trek hulle op, of gaan steek hulle weg? Hulle gaan steek hulle weg. Want dit is nie die wederkoms nie. Reg, kom ons gaan kyk net gou, hoe lyk die wederkoms, dat ons nie die mekaar raak nie. Reg, kom ons kyk na Openbaring 19. In Openbaring 19 staan daar, hy praat van hierdie, toe ek die hemel geopend gesien, en daar was 'n wit perd, en hy wat daarop sit word genoem getrou, en waaragtig, en hy oordeel, en voer oorlog in geregtigheid, en sy oë was soos 'n vuurvlam, en op sy hoof was baie krone, en hy het 'n naam wat geskrywe is, wat niemand ken nie, behalwe hy self, en hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was, en sy naam is die woord van God. En die leers in die hemel het hom gevolg op wit perde, bekleed met wit en rein en fyn linne, en uit sy mond gaan daar 'n skerp swaard om die nasies mee te slaan, en hy sal hulle met 'n ysterstaf regeer, en hy trap die parskyp van die wyn van die grimmigheid van die toren van God die Almagtige, en hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is, die koning van die konings en die Here van die Here. En as jy nou hier lees, is dit niks te doen met Openbaring 6 nie. Ons lees, en ek het een engel gesien staan in die son, en hy het met 'n groot stem uitgeroep, en vir al die voëls gesê wat in die middel van die lug vlieg, kom hierheen en versamel julle tot die maaltyd van die grote God. Wat is hierdie maaltyd? Reg.
dat julle kan eet die vlees van konings en die vlees van owerstes oor 1000 en die vlees van sterkes en die vlees van perde en van die wat daarop sit en die vlees van almal vrymense sowel as slawe, klein sowel as groot. En ek het die dier en die konings van die aarde en hulle leers versameld gesien om oorlog te voer teen hom wat op die perd sit en teen sy leer. Hier het ons 'n oorlog. Hierdie is Openbaring 19. Is ver van Openbaring 16 af, 6 af. So daar is 'n groot afstand tussen 6 en 9. Maar 19 het te doen met Armageddon, het te doen met die Gog en die Magog wat optrek teen die Almagtige, teen die Lam, en hy voer dan hierdie oorlog teen hulle. Reg. En as ons teruggaan na Openbaring 6 toe, is dit wat ons daar lees? Nee, ons lees nie dit daar nie. Ons lees daar dat ouens hulle wegsteek in die spilonke. So hulle trek glad nie op teen God nie. Hoekom nie? Want is nie die wederkoms nie, dit is nie Armageddon nie. Dit is alles te doen met die verwoesting van die aarde. Dit is wat het is. So, hierdie 6de seël wat oopgemaak word, het te doen met 'n groot asteroïde wat die see slaan. Daar aan die diskant Puerto Rico, ek het met julle al daaroor gepraat. En dit sal daartoe lei dat daar soveel aardbewings plaasvind en aardkorsverskuiwings plaasvind en al hierdie vulkane raak aktief en hulle begin vuur spoeg. Die Bybel praat van rookpilare en dit verduister die son. Dit verduister die son. Hierdie groot aardbewing is 12 op die Richterskaal wanneer daai asteroïde die Mid-Atlantiese rif tref net diskant Puerto Rico. Reg. En ek beloof vir jou, daar's nie 'n wegraping nie. Jy gaan hierdie dinge beleef en sien as Vader jou spaar. Dan sê hy, die son het so swart geword soos 'n harige sak en die maan het geword soos bloed. Reg. Nou ja, die sterre van die hemel wat op die aarde val, is asteroïdes, is meteoriete. Reg. Die hemel het weggewyk soos 'n boek wat toegerol word en al die berge en die eilande het hulle plek versit. Het alles te doen met die inkoms van hierdie groot planeet. En hy veroorsaak 'n pole shift. Hy veroorsaak dat die hele aardkors skuif en heel moontlik is daar nuwe pole wat gevorm sal word. So die pole wat ons vandag ken, hou op met bestaan en die aarde verskuif so dat daar 'n nuwe jy sal die hele aardkors moet oorkarteer. Nuwe berge, nuwe valleie, nuwe riviere, nuwe eilande, dalk 'n nuwe kontinente wat sink. Jy sal alles moet oorkarteer. Reg. En wat sê hulle vir hom? Hulle sê vir die berge en die rotse gesê val op ons. Want hoekom sê hulle so? Hulle gaan wegkruip in die spilonke. Die elites het vir hulle gaan bankers bou daar, onder andere daar in Colorado gebergte. Is die bankers gebou, die dams, die deep underground military bases. En hierdie basisse, hierdie spilonke, hierdie grotte wat hulle vir hulle self gereed gemaak het, met jare en jare se kos in eie groentetuine en what have you, dit sal hulle grafte raak. En dis iets wat die profete sê. So dis nie iets wat ek sê nie. Maar goed, nou Openbaring 6 het dus te doen met 'n verwoesting van die aarde, nie met 'n wederkoms nie. Reg? Nou weet jy, skus tog. Ek kan 'n muskiet nie verdra nie. Julle moet my oorsien. Reg, kom ons kyk of ons iets kan kry in die Ou Testament hieroor, want die Ou Testament moet nou vir ons miskien 'n bietjie meer inligting gee. Ons sien dit in die Nuwe Testament, staan dit in die Ou Testamentiese profete ook, want dit is wat die mense wil weet. Die Nuwe Testament en die Ou Testament moet tog saamwerk om vir ons inligting te gee. Goed, kom ons kyk, Jesaja 13, kom ons lees. Jesaja 13 verduidelik dit so mooi. Hy sê, God spraak oor Babel, wat Jesaja, die seun van Amos, gesien het, hef op 'n banier op 'n kaalberg. Weet jy wat is 'n banier? Dis 'n regeerpos, dis 'n volksregering. 'n Kaalberg beteken, dit is 'n koninkryk waar daar baie mense van gesterf het. Hy praat hier spesifiek van die boerevolk, want die boerevolk is Juda, is Sion, en die herstel van Israel sal in hierdie tyd plaasvind in Suid-Afrika. Reg. So hy sê,
hef op 'n banier op 'n kaalberg, roep hulle hardop toe, wink met die hand, dat hulle kan intrek deur die poorte van die edeles. Hy sê, ons moet die oorblyfsel van Israel moet vergader word, want daar is 'n herstel van Israel wat nou moet plaasvind. Israel is nie herstel in 1948 nie, het daarmee niks uit te waai nie. Die herstel van Israel vind plaas tydens die Derde Wêreldoorlog, en die Derde Wêreldoorlog word gestop deur die inkoms van hierdie massiewe planeet wat kom om die aarde te verwoes. Hy kom baie naby aan ons verby, hy ruk ons tot stilstand vir 7 dae en 12 ure. Hier in Suid-Afrika word dit baie koud, vir 7 dae en 12 ure sal dit sneeu, en dit sal opstapel teen die mure, is iets wat ek persoonlik self gesien het. Ek weet van ander mense wat ook gesien het, en die deel van die aarde wat na die son se kant toe kyk, wel, daar sal die water kook en die woude sal aan die brand slaan, en daar sal 'n vernietiging plaasvind van hitte, met hitte en vuur. Dit is wat hy van praat. Nou sê hy, ek self het my geheiligdes ontbied, ook het ek my helde tot my toren geroep, my manne wat jubel in trotsheid, hoor 'n gedruis op die berge, soos van baie mense, hoor 'n rumoer van die koninkryke en versamelde nasies. Die Here van die leerskare hou wapenskouing oor 'n oorlogsleer. Wat is God se oorlogsleer? Wat is dit? Hulle kom uit 'n ver land, die einde van die hemel af, die Here en die werktuie van sy grimmigheid om die hele aarde te verwoes. Met wat gaan hy het verwoes? Met vuur, met winde, tsunamies, aardbewing, asteroïdes. Dit is waarmee hy kom. Hy praat van hierdie werktuie van sy grimmigheid. En enige ou met net 'n halwe verstand sal vir jou sê, wanneer so 'n asteroïde die aarde tref, hang af hoe groot hy is, sal dit 'n geweldige kataklisme veroorsaak op die aarde. Reg. Dan sê hy, huil julle, want die dag van die Here is naby, kom as 'n verwoesting van die Almagtige. Weereens bevestig hy 2 Petrus 3, hy bevestig Openbaring 6, maar is nie Openbaring 19 nie. Daarom word al die hande slap en elke mens se hart versmelt. Die mense, wanneer hulle besef, hierdie verwoesting is op pad, wanneer die boodskap gegee word, dat daai asteroïde op pad is, en ons kan niks aan hom doen nie, nou, hy is op pad, en ons hoop hy gaan ons mis, gaan baie mense heeltemal hysteries raak oor hierdie dinge. Hulle gaan baie ontsteld wees. Ons gaan ouens sien wat hartaanval en beroertes kry. Hy sê, en hulle is verskrik, kry krampe en wee, hulle krimp in mekaar soos een wat baar. Die een kyk die ander verbaas aan, hulle gesigte is vlammende gesigte. Kyk, die dag van die Here kom verskriklik met grimmigheid en torengloed om die aarde 'n woestenny te maak en sy sondaars daaruit te verdelg. Die goddeloses. God gaan op hierdie tyd van die goddeloses ontslaa raak. Hy moet van die nuwe wêreldorde ontslaa raak. Hy moet van die selfoon en die computerchip en al die biolabs en al die virusse en al die gemors wat hulle mee besig is, moet hy ontslaa raak. En hy gaan dit doen deur middel daarvan deur 'n groot verwoesting oor die aarde te bring. So, net soos in die tyd van die toring van Babel, tree God weer in om sy volk te red. Anders sal daar niemand oorbly nie. Hy sê ook, as hy nie die dae verkort nie, dan sal daar geen vlees oorbly nie. Reg. Hy sê verder, hy sê, want die sterre van die hemel en sy Orion sal hulle lig nie laat skyn nie. Wat moet so groot wees, dat wanneer dit tussen ons en die Orions, en tussen ons en die son, en tussen ons en die maan in beweeg, dat ons nie die sterre sien nie. Nou ja, dit is hierdie groot planeet. So, hy is so groot, hy kom so naby aan ons verby, dat hy veroorsaak dat ons nie die Orions kan sien nie. Ons kan nie, hy sê die son is duister by sy opgang, die maan laat sy lig nie skyn nie. Dit is nou aan ons kant. So aan ons kant is daar 'n verduistering wat plaasvind. Hierdie planeet hak vas op die Mid-Atlantiese Rif. Hy trek vas op die Mid-Atlantiese Rif, want hy die hoogste magma, hoogste ysterinhoud op die aarde, en sy skaduwee val oor Suider-Afrika, word baie koud by ons sien nie die son, die maan en die sterre nie. Inteendeel, die Bybel sê, die son sal op die middag ondergaan. Soos wanneer hy inbeweeg, ons sal sien wanneer hy inbeweeg, ons sal dit nie mis nie, glo vir my.
En ons sal sien dat dit 'n verduistering word op die middag. En 7 dae en 12 ure later sal sê hy op 'n ander plek in die skrif, dit sal teen die aand lig raak. So, maar dan is dit omdat daar 7 dae en 12 ure verduistering plaasgevind het. Die aarde is tot stilstand geruk. Hy sê, en die maan laat sy lig nie skyn nie. So nie eers die maan gaan sy lig skyn nie. Ons kan bietjie nou praat oor hierdie ding. Ek sal aan die wêreld sy boosheid besoek en aan die goddelose hulle ongeregtigheid, en ek sal die trots van die vermeteles laat ophou en die oogmoed van die tiranne verneder. So, hy besoek aan die wêreld sy boosheid. En ek sal sterwelinge skaarser maak as fyn goud en mense as goud van Ofer. Sterwelinge is mense wat kan doodgaan. Right. So, bly daar mense oor in hierdie tyd? Ja, net soos by die vloed was daar mense wat oorgebly het. Was hulle min? Ja. In hierdie tyd sal daar min mense oorbly. Dit is wat hy sê dit hierso. Daarom sal ek die hemel laat sidder en die aarde sal wyk uit sy plek met gebeef. Ja, hy is heel moontlik in 'n ander baan om die son. Wat beteken ons jaar is dalk nie meer 365 en 'n kwart dag nie. Die hemele sal sidder, want is 'n kataklisme wat onder andere plaasvind in die hemele. Vanweë die grimmigheid van die Here, van die leerskare en vanweë die dag van sy toorn. En ek wil nog vir jou wys waar hy nog van praat, van hy sê min mense bly oor. Kom ons kyk of ek nie daarin kan kry nie. Jesaja 24, hy sê, die aarde word heeltemal leeggemaak en heeltemal geplunder, want die Here het hierdie woord gespreek. Die aarde treur, dit verwelk, die wêreld versmag, dit verwelk, en die hoogstes van die mense van die aarde versmag, want die aarde is ontheilig onder sy bewoners, want hulle die wette oortree, die insetting geskend, die ewige verbond verbreek. Dis die Sabbatsverbond het hulle verbreek. Daarom verteer die vloek die aarde en moet sy bewoners boet. Daarom word die bewoners van die aarde deur 'n gloed verteer en bly daar min mense oor. Daar staan dit, Jesaja 24. En wat sê hy van die aarde? Kom ons kyk. Wat sê hy? Hoe gaan dit gaan met die aarde? Jesaja 24, selfde een wat ek nou net gelees het. Die aarde waggel geheel en al soos 'n dronkaard en swaai heen en weer soos 'n nagget, en sy oortreding is swaar op hom en hy sal val en nie weer opstaan nie. En die dag sal die Here besoeking doen oor die leerskare van die hoogte van die hoogte in die hoogte en oor die konings van die aarde op die aarde. So, hy verduidelik dit baie mooi oor hierdie totale verwoesting wat plaasvind. En ek wil gou vir julle kyk of ek nie vir julle kan kry daarin waar hy sê die son sal op die middag ondergaan nie. Dis dan weer 'n klomp verse, maar kom ons kyk of ons dit nie kan kry nie. So 'n belangrike vers wat hy sê Amos 8 vers 9, en in die dag spreek die Here, laat ek die son op die middag ondergaan en vir die aarde die lig duister word terwyl dit nog dag is. Praat van 'n massiewe sonsverduistering wat inkom, reg. Nou, en dan sê hy natuurlik, kom ons kyk, en teen die aand sal dit lig raak. So kom ons kyk of ons daai versie kan kry. Waar staan hy? Is ook hier op die einde. Sagaria 14 vers 7. Kom ek gaan hom net vir julle lees. Hy sê, in die dag sal daar geen lig wees nie, die sterre sal duister wees. Ons het nou net gelees, ons sal nie die Orions kan sien nie. Reg? Ons sal nie die maan of die son kan sien nie, nie uit Suid-Afrika uit nie. En die dag sal daar geen lig wees nie, die sterre sal duister wees, en dit sal enige dag wees wat aan die Here bekend is, geen dag en geen nag nie, maar teen die aand sal dit lig word. So, wanneer daar die planeet wegtrek van ons af, wanneer hy op sy reis voortgaan, sal dit hier teen die aandse kant wees, en dan sal hier die verduistering wat oor die aarde plaasvind, veral hier oor Suider-Afrika, sal ons begin lig sien. Reg. Wat gebeur op die ander kant van die aarde? In hierdie tydperk wat ons in die skaduwee van hierdie massiewe planeet sit. Wat gebeur in daai tyd? Kom ons kyk of ons dit kan kry.
weet nou nie waar, ons kyk of ek nie, ek moet altyd die regte, ek moet die regte sleutelwoord hê, volk, anders werk dit nie. Jesaja 30 vers 26. En die lig van die maan sal wees soos die lig van die son, en die lig van die son sal 7voudig wees, soos die lig van 7 dae, op die dag as die Here die breek van sy volk verbind, en die wond gesond maak, wat aan hulle geslaan is. Die ander kant van die aarde, wat na die son kyk, waar die water kook, en die woude aan die brand slaan, en hierdie geweldige hitte op die aarde neerdaal, en die asteroïdes, die meteoriete val op die aarde, en die vuurballe val op die aarde, en alles slaan aan die brand. In daai tyd sal hulle die lig van die maan sien, die lig van die maan sal wees soos die lig van die son. Nou die maan het geen lig van sy eie nie. Die enigste rede hoekom ons maanlig sien, is omdat die son lig weerkaats, reg? So die lig van die maan sal wees soos die lig van die son, reg? So die maan gaan baie helder wees, en die lig van die son sal 7voudig wees, soos die lig van 7 dae. Hoekom? Want vir 7 dae en 12 ure hou hierdie planeet die aarde so vas, dat hy nie kan roteer nie. En aan die een kant wat na die son toe kyk, dit slaan aan die brand. En daai deel wys hierdie geweldige helder maan en die son wat so verskriklik brand. En aan ons kant is daar 'n verduisternis en dit sneeu en dit word baie koud, en die rede daarvoor is as ons nie hierdie verduisternis en hierdie sneeu het en hierdie koue nie, wel dan staan Suid-Afrika ook aan die brand. Reg. So dit is 'n manier om ons te beskerm. Vader hou sy beskermende hand oor ons, en dit is waar Psalm 91 in plek kom. Dan sê hy, nou hierdie dinge het alles te doen, met die jaar op die dag, die jaar, as die Here die breuk van sy volk verbind, en die wond gesond maak, wat aan hulle geslaan is. Nou ja, baie jare terug, toe hy hulle verstrooi, hy het 'n wond aan hulle geslaan, en hulle die verstrooides geword, vandag word hulle onderdruk, hulle word blootgestel aan die nuwe wêreldorde, die Central Bank Digital Currency, Islam is besig om die blanke westerse nasies oor te neem, dis oorlog op oorlog, die Europese leiers is absoluut daarop uit om die hele Europa aan 'n derde wêreldoorlog met Rusland te kry, waar Rusland onder andere kernmissiele afvuur op Europa. Hulle is nie bekommerd oor hulle Europese burgers nie, of oor hulle kiesers nie. Die plan is om Europa totaal te vernietig, deur middel van kernmissiele. Dis die vinnigste manier om 'n depopulation agenda uit te voer. En die World Economic Forum is baie openlik besig met 'n depopulation agenda. Reg. So dit is waarvan hy praat hierson. So nou moet hy, hoe gaan hy hierdie herstel plaasvind van Israel? Hoe word Israel herstel? Wel, in hierdie tyd, want is die derde wêreldoorlog, dis hierdie verwoesting wat inkom, sal ons sien hoe blanke volksgenote, blanke Christene, vlug na Suider-Afrika toe. Daar bly een blanke land oor op hierdie eindtye, en dit sal Suider-Afrika wees. Dis hoekom die Duitsers by ons aansluit. Onder andere, die Amerikaners gaan ook by ons aansluit. Reg, baie Europeërs gaan by ons aansluit. Dis hoekom Siener praat van die wit tente in die Karoo. Dis hoekom Siener sê, maar daar is ons kry die Boererepubliek terug sonder 'n sent skuld. Hoe kan hy so iets kwytraak? Want hy verstaan daar is 'n verwoesting van die aarde. Daar gaan nie 'n bank wees wat werk in 'n apteek, in 'n Pick n Pay en 'n koswinkel en 'n kosfabriek nie. Jy gaan terug na 'n tydperk van baie rustig lewe. En ek gaan hiermee afsluit, en dan kan ons maar vra. Kom ons kyk of ek hom net vir julle kan kry nie, het julle net verstaan wat gaan ons doen. Jesaja 7 vers 21. En as ek nou volgende keer praat, sal ek praat oor waar is Nibiru oral in die Bybel. En in die dag sal 'n man 'n jong koei en 'n paar skape in die lewe hou. Watter dag praat hy dan? Hy praat van die verwoesting van die aarde. En in die dag sal 'n man 'n jong koei en 'n paar skape in die lewe hou. En mens die oorvloed van melk wat hulle gee, sal hy dikmelk, dis nou kaas, eet, want dikmelk en heuning sal almal eet wat in die land
oorgebly het. Daar sal 'n groot verlatenheid oor die land wees. Reg. Hy sê, ons gaan terug na 'n tydperk van landbou. Baie basies, windpompe, baie basiese landbou. Reg, dan gaan die krag wees vir 'n lang ruk nie. Hierdie eerste 20 jaar na die verwoesting van die aarde gaan vir ons 'n moeilike tydperk wees, maar jy sal nie 'n vyand hê wat jou beroof nie, jy hoef nie met jou vuurwapen onder jou kussing te slaap nie, jy moenie bekommerd wees dat hulle jou voertuig gaan steel, of jou tools op jou erf, of jou trekker, of wat ook al nie, want daar sal hierdie vyand, wat ons nou mee sit, hierdie miljoene, sal nie daar wees nie. Die skrif sê in Openbaring 12, die aarde sal sy mond insluk, oopmaak, en die rivier, wat die Satan agter die vrou aangooi, insluk. 'n rivier is nasies. So ons gaan sien hoe die aarde plekke insluk, nasies insluk, in hierdie tyd. Want die Satan het 'n rivier, het nasies, het 'n saadlyn, wat hy gebruik om ons mee te onderdruk, ons uit te moor en ons te verbaster. So Vader moet vir ons optree, want ons is weer in die situasie waar ons was voor in Genesis 6. Ons is in presies dieselfde situasie. So, hulle gebruik tegnologie om ons te onderdruk, hulle gebruik tegnologie om ons te kontroleer en ons te beheer en te bestuur, en tegnologie om ons te vergiftig. En as jy dit nou nie weet nie, kan ek jou nou nie help nie, want dan weet jy so min. Maar, in hierdie tyd moet Vader vir ons intree, en is in hierdie tyd wat hy Israel gaan herstel. En as jy bly glo, die Jode, dinge gaan daar bo in die Midde-Ooste gebeur, dan kry ek jou jammer. Al wat daar bo in die Midde-Ooste gaan gebeur is, baie mense gaan sterf, en riviere van pik sal loop, strome van pik, en daar sal net krimpvarkies oorbly. Hy sê, daar sal velduiwels rondspring, daar sal van die Midde-Ooste niks oorbly nie. Maar voor dit, sê hy, sal daar soveel bloed vloei, dit sal kom aan die perde, ken die perde se stange, 200 myl ver. So, dit is wat in die Midde-Ooste gaan gebeur. Daar is definitief nie 'n wederkoms daar nie, daar is nie 'n redding daar nie, die redding sal plaasvind hier in Suider-Afrika, want op einde van tye word daar een volk herstel. So, is either Israel hier onder aan die suidpunt van Afrika, soos wat Siener vir ons verduidelik, die boerevolk, en Israel wat by haar vergader word, Sefanja 3, of is die Jode daarbo? Dis of die een of die ander een. Maar die skape ken die herder se stem. So hoe weet ons is skape? Wanneer ons Jesus Christus se stem ken, en ons glo hom, en ons onderhou sy getuienis. Nou ja, die bokke daarbo ken nie sy stem nie, en hulle het hom verwerp. So dis mos nou duidelik, wie is die ware Israel, en wie is nie. Nou ja, ek hoop julle het lekker geluister. Jammer, ek het so lang gepraat, maar die skrif is maar baie interessant, en daar's maar baie aspekte. Ons sal weer 'n bietjie hieroor praat, ek sal die kommentare oopmaak. Dan kan ons nog 'n paar minute praat. Reg. Goed. Right. Wie wil saamgesels? Is daar nog iemand wat wil saamgesels? Ek gaan vir Mariette opsit en dan kan ons hoor of daar iemand is wat nog wil. Is 'n plesier se mense. So as ek weet waar ons op pad, dan kan ons weet wat ons doen. So ja, hallo Boesman. Farmer, julle is laat, die ouens is laat wat nou aankom. Is 'n plesier, Chris. Verstaan julle wat ek julle probeer leer het? So Johan, verstaan julle, kan julle insien wat ek sê? My nommer is, kry pen en papier, gaan ek omgee. Kry so lank 'n pen en papier, dan gee ek die nommer.